Where are Omo? Dit is vir my baie besondere voorreg vanoggend om ek sê nou vir iemand daar buite sê ek hierdie mense wat hier sit hier voor is my mense. Dis ons mense. Hierdie ons het hulle spesiaal genooi en ek gaan hulle nou aan julle voorstel. Dis ons buitegemeentes wat saam met ons betrokke is by die uitbreiding van die evangelie. So ek het hulle spesiaal genooi, nie ek nie, ons het besluit hierdie jaar met ons geloofsfonds instelling wil ons 'n bietjie anders te werk gaan in plaas van om 'n spreker te kry. Volgens my sou die jeug nie uitgegaan het nie. Maar okay, laat die jeug uitgaan asseblief. Hy sal altyd die eerste een wees wat vir my sê ek wil uitgaan. Want hy wil saam met die jong mense wees, dis my kleinseun. Is lekkerder saam met die jong klomp. Skies, julle ouens, maar ek het gedink ons aanvanklik sou daar nie wees nie, maar daar is volgend. Okay. Gebiegie kans, daar is een rede voor, jy sal later achterkom. Ok, ek moes dit eindelijk net genoem het, ok. Praise the Lord. Ja, dit is een baie speciale geleentheid, die meeste van hulle, kies toch, kan Afrikaans verstaan. Daar is so paar van hulle wat nog moet rehabiliteer. Soos Dube en Sylvia en wie van julle ander? Die ander praat Afrikaans. Hulle okay, you don't understand Afrikaans. It's a good time to pray for interpretation. I'm just joking. Okay. I'm going to share a little bit about our responsibility. And some of it already has been shared. En so, ons gaan eindelijk maar net so bietjie, ek gaan net so bietjie verder uitgaan, is interessant dat het nou so uitgewerk het vandag. Maar kom ons hoor wat die Heere vir ons wil sê, glo ek. Vader in Jesus naam, dank ek hier net dat u dier u gees vanoggend. Dat u dier u gees net u woord in ons harte sal bevestig. En my gebed is Vader vanoggend, dat ons u sal uitstap met die verstaan van ons destiny, ons roeping wat u vir elkeen van ons het. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Wanneer ons na die Onse Vader toe gaan, the Lord's Prayer, is daar een gebed, deel van die gebed, dit is nou genoem, wat vir my in die afgelope jare baie belangrik geword het. In Matthew 6, the Lord's Prayer, it starts off with, I'm going to read from the Passion Translation. It says, it starts off with our Father dwelling in the heavenly realms. May the glory of your name be the center on which our lives turn. Dis nogal baie mooi gestel in die Passion Translation. Maar ek wil focus op hierdie volgende deel. Hy sê, dis nou ons gebed, wanneer ons die Onse Vader bid. Hy sê, manifest your kingdom realm. Manifest, laat die koninkryk kom. Manifest your kingdom realm and cause your every purpose to be fulfilled on earth. Okay? Cause your every purpose to be fulfilled on earth.
just as it is fulfilled in heaven. So met ander woorde, dit gaan oor die aarde. En ons bid hierdie gebed baie maklik. We easily pray the Lord's Prayer. And we say, thy kingdom come, laat die koninkryk kom. But in actual fact, as jy na dit gaan kyk, wat beteken dit? Dan is dit eintlik, when I pray that prayer, I make a commitment. Said, Lord, I am involved. Dis eintlik wat ek doen. I am involved with the coming and the manifestation of your kingdom. Want die koninkryk van God is in ons. As ons Jesus aangeneem het, when we born again, is die koninkryk van God in ons. The kingdom is going to manifest through you and me. En dit is belangrik om dit te verstaan. En Jesus het dit baie, daar is so baie om te sê oor, maar ek wil net kortliks dit saamvat. So met ander woorde, as ek sê, Lord, manifest your kingdom, dan bid ek, dan involve ek my. Want ek bid eintlik, want ek is die persoon, I am the person through whom the kingdom is going to be established and is going to manifest. And everybody says, amen. Amen. So daai versie, daai gebed, is eintlik baie meer in ons, dis amper soos daai deel wat sê, and forgive me my sins as I forgive those that sin against me. Wow. So the measure that God, I use to ask God for forgiveness is the same measure with which I forgive others. Ja. So die Here gaan my en jou vergewe soos wat ek vergewe. As 'n paar van ons wat se sondes dalk nie vergewe word nie. Nou het ek jou aan die dink. It's serious prayers that we pray. It's the same when we pray, Lord, thy kingdom come. Because I actually commit myself and say, Lord, in other words, I stand for your kingdom to come. So you're going to use me for your kingdom to come. So dis vir my en vir jou baie belangrik om dit te verstaan. So, ons visie van die gemeente, our vision of the church, is baie eenvoudig. Ons sê dit begin by 'n punt en eintlik het ons net besef, our vision for this church is, our vision is, thy kingdom come in every person's life. Die koninkryk in elke mens se hart. Dit beteken elke mens, dit beteken hier vanoggend, hier in die dorp, Kolini, Noordwes, Suid-Afrika, in die wêreld. Dis waarvoor ons gaan. Dis waarvoor ons staan. Dis ons visie. So deur die visie wat ons het, verklaar ons dat ons betrokke is om die koninkryk van God te sien kom, om die evangelie uit te dra na die eindes van die wêreld toe. In ons midde, maar dan verder. En dit is waaroor dit gaan. So die ding wat daar's 'n skrifgedeelte wat my 'n klomp paar jaar terug kwaai getref het rondom hierdie hele beginsel. En dis Matteus hoofstuk 13, Matthew chapter 13 verse 38. It's about the parable of the seed that was sown and the enemy coming and sowing weeds. Hy het met ander woorde onkruid gesaai. En dit het saam opgekom. Saam met die goeie saad het daar toe nou slegte saad opgekom. In vers 38 sê hy, the field is the world. And the good seed
Sê I am good seed. Goeie saad. And the good seed means the children of the kingdom. Die korrekte vertaling is the sons of the kingdom. Die seuns van die koninkryk. I am a son of the kingdom. If I have received Jesus in my life, I am a son of the kingdom. Now just think, what do you do with a seed? Wat doen jy met 'n saad? Jy saai hom. Dis hoekom dit saad genoem word. You sow a seed to get the harvest. Daai versie sê, ons is op hierdie aarde gesaai. Die van ons wat weergebore is, wat die koninkryk van God in ons lewens gekom het. We were sown as sons of the kingdom on this earth to see the kingdom of God come. Amen. So dis belangrik om dit te verstaan, want julle sien, dit gaan nie net in die Christelike lewe om weergebore te word nie. Prys die Here vir weergeboorte. Prys die Here dat ek 'n hoop het, my ewige hoop het om vir ewig saam met die Vader te wees wanneer ek hierdie aarde verlaat. Praise God for that hope that we have. But that's not all. While we're here, die gedagte is nou hier, terwyl ons hier is vas, nou moet ek net vasbyt, totdat ek sterwe of totdat Jesus kom nie. Daar is eindelijk 'n verantwoordelikheid wat ek het, as ek dan die woord wat ek bid ernstig, if I take seriously what I pray and say, Lord, thy kingdom come, and I take it seriously, that means I am involved with this whole process. En dis baie belangrik. Nou, as ons dit verstaan, dan gaan ons na Handelinge 1 vers 8, die afgelope tyd het ons die koms van die Heilige Gees, the outpouring of the Holy Spirit, we celebrated the coming of the Holy Spirit according to the calendar. We just celebrated a few weeks ago. But the thing that you and I need to understand is what we read there. In Acts chapter 1, that well-known scripture that says, but you shall receive power, ability, efficiency, and might when the Holy Spirit has come upon you. Okay, now we can read it and say, wow, dis hy. Ons sal krag ontvang. Krag waarvoor? Ja, amongst other things, to live the life of a born-again child of God. To receive power to live that kind of life. Maar, Jesus het spesifiek gesê, en julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuienisse wees. You'll be my witnesses. You'll be my witnesses in Jerusalem, because that's where they were, Judea, en die in Samaria en die eindes van die wêreld. So, net daar, opnuut kan nou mense ook sien, dit is waarvoor ons die Heilige Gees dan ontvang, is om getuienisse te wees, deur my lewe in die eerste plek, maar ook deur dit wat ek sê en dit wat ek doen. Because I am the person through whom God is going to manifest his kingdom. That is why God has sown us where we are now. So ons is 'n saad deur God geplant. Ek wil jou aanmoedig, gaan dink 'n bietjie daaroor. En sê, Here, watter saad is ek? Watse vrug wil U uit my lewe uit? Uit die aard van die saak, the fruit that He wants through our lives is in the first place to live in line with the word of God as a child of the kingdom. Maar daar's meer vrug. Elke keer wanneer ek vir iemand bid, I'm bearing fruit, soos wat hier nou net gepraat is oor gebed. Wanneer ek iemand aan die Here toelaai, I'm bearing fruit.
I was planted for that purpose. En dis waaroor dit gaan. En dis waarom ons moet hierdie dinge verstaan. So daar ons ken die gedeelte in Matteus 28 vers 18, 8 vers 19. Wat Jesus sê, gaan dan heen. Go and make disciples of all the nations. Dit was sy laaste opdrag wat Jesus gemaak het. Hy het gesê gaan verkondig die evangelie en maak disciples van alle nasies. So dis nie, hy het dit vir 'n groep mense gesê, maar dit is sy hart vir hierdie wêreld. So dit is deel van daai gebed wat ek dan bid. Here, laat die koninkryk kom. Eindelijk is by daai gebed ingesluit, daai gebed wat Jesus gesê het, ons moet bid vir arbeiders in die oes, for laborers in the harvest. Pray for laborers in the harvest, because the laborers are few. So in actual fact, when we pray, Lord, thy kingdom come, we are praying in the back of our mind without realizing, do we pray, Lord, we pray for harvesters. Ons bid vir mense om die evangelie te verkondig. So met ander woorde, en dit is waarom dit vir ons belangrik is. As iemand nie gehoorsaam was aan daardie opdrag nie, waar sou ek en jy gewees het? If somebody wasn't obedient and preached the gospel in what way and how, whatever, in your life, it's because the obedience of someone that I'm born again. I'll see that person who made the invitation in 1971 when I was in the army in Voortrekkerhoogte, when we gathered together and he made an invitation to receive Jesus. And I put on my hand. I'm forever grateful to that man. But the least I can do, die minste wat ek kan doen is om te sê, Here, maak my iemand, wat 'n ander persoon sal eendag sê, as dit nie vir jou was nie, het ek nie by die Here uitgekom nie. If it wasn't for you, I wouldn't have been born again. That's the obligation. Dis die verantwoordelikheid wat ek en jy het. Dis serious, ouens. We living, ek het nie die boek al gelees nie, maar die John Bevere, die boek geskryf, Eternity. I'm living with eternity in mind. Want ons gaan vir ewig, woensdag aand sit ek en Linus en luister na Cat Kerr getuienis, toe sê sy net, nobody deserves to go to hell. En toe beskryf sy dit, want die Here het vir haar gewys. I want to tell you, it's no place to be. En daarom het ons 'n verantwoordelikheid. So, toe ek en Linus in hierdie omgewing gekom het, was dit een van die dinge, en ons was geïnspireer deur mense soos Pastor Peter Verry, en deur Hatfield, waarmee ons verbind was. Ons is deur hulle geïnspireer. So ons het gekom en van die begin af, ek onthou hoe ek gegaan het en gekyk het op die padkaart en I made a circle. And I said, how many people are there in this circle? In hierdie gebied waar ons is. En dit was 'n paar honderdduisend mense. En ek het gesê, Here, ons is geroep vir hierdie omgewing. We're not just called for Lichtenburg, we called for this area. En dit is wat op die einde van die dag gebeur het. Toe ek in Sannieshof was, het ek sondagoggende, ons het begin betrokke raak. Ons het uitgereik. Sondagoggende het ek by Mooifontein, you know, julle weet waar is Mooifontein, daar was 'n wat hulle noem die stoutskool. There was a stoutskool. Pieter, jy sal weet.
stoutskool daar gewees by Mooifontein. Dis 'n verbeteringsskool. En dan is daar gelukspan net naby dit. Dis gelukspan, julle ken gelukshospitaal. Ek het woensdagoggend soontoe gery en die evangelie verkondig. Verteringspasiënte. Sondagoggend 7:00 was ek by Mooifontein. Want ek soontoe gery. Want ek teruggekom en dan ons kerk gehou. Because I was involved, I was aware of this calling to reach out, to preach the gospel. En so het dit gebeur dat ons in die proses het ons met Pastor Pieter Werry se hulp, want hy het 'n Bybelskool daarby hom gehad en Pieter was by daai Bybelskool gewees en daar was van ons ander mense wat ons later mee geassosieer was wat ook by daai Bybelskool was daar by Skeerpoort. Dis nê. En toe hulle daar uitkom toe het ons uit hy betrokke geraak. En van hierdie mense wat hier voorsit, some of them we've got involved with and they got involved with us and we supported them. So this is what it's all about this morning. So I want to introduce you just shortly to these precious people. And we want to, the fact that they are here this morning, we honor you. We honor you today. Because out there where you are, it's not easy. We're sitting in a nice church. It's a nice, beautiful church, electricity and everything. It's not the same where they are. In those areas that they are really paying a price to preach the gospel. But that's why we honor them. So ek gaan hulle een vir een oproep. En ek gaan eers vir Pieter en Caroline roep, julle moet asseblief hier na toe kom. Gee net vir my die mikrofoon. Just come up, yeah. Nee, Caroline. Ek sien jou sommer. Hoe lank is jy al saam met my? 36 jaar. Daar's hulle, daar's, dis nou foto's van hulle kerk. 36 jaar? Oké. Okay. Ja. Hoe lank is jy al daar so by Capella? 31. Ja, ek het julle mos getrou ook. Maar daar is hulle foto. Waar is jy oor ons betrokke, wat gemeentes? Dierpan, Sanisof en Capella. Drie gemeentes, drie kerke. Oké, okay, ek net daar, oké. Okay. So hy, op 'n Sondag het hulle drie kerke wat hulle run. En hy is nie elke Sondag by almal nie. So, all wat ek kan sê is, I honor this man and his wife for their faithfulness in the service of the Lord. Let's give them a good hand. Thank you. Aries and Paulina. So, Pastor Pieter Caroline is by, hulle bly op Capella en hulle daar gemeente. En die kerk se naam is Christian Life. Staan nie by my. Hoe lang is jy al by my? 28 jaar. Die ding wat vir my 'n blessing is,
baie van ons sal nou nie eers weet daarvan nie, maar op Gerdou. Wat was die plaas se naam? Doringfontein. Op 'n stadium was daar een van ons mense, Lukas Matabula, wat daar pastoor was, daar op Doringfontein. Ben julle weet waarvan ek praat? En hy is 'n disipel. Hy het daar tot bekering gekom. En sonder dat ek weet, het hy gegaan en by Dorothea sending opleiding gaan kry. En toe het hy teruggekom na die area toe. En toe het hy, nou die Pieter, ek weet nie hoe nie, maar het met ons kontak gemaak. En ons het hom betrek. En dit was 28 years ago. Dit is eindelijk awesome. En dis hulle plek daai, en hulle gebouw, en ja, ek sal nou iets sê van die gebouw, is daar iets wat jy vir my wil sê? I just want to say thank you, pastoor, want die eerste ding, die tyd wat ek by die Bybelskool uitgekom het, die eerste ding wat ek die Here vir my gesê, dat voordat ek enige ding doen, moet ek vader soek, wat kan hy my by die pad deurvat. Dat was die ding. And when the first day when I come to look for you, it was very difficult because I got off from Hendrikpot Gieters Road. I didn't know Daniel Straat 28. Ek het geloop die hele dag om jou die plek te soek. But you found me. When I get there, it was the meeting was already about to get out to finish. Because I looked for you for the whole day, but I got to Daniel 20 Street number 28. I got there. Amen. Why, thank you. I honor them for their faithfulness there in Kulini. We bless you. Amen. Thank you. Grace, can you come up the trap? Will you be able to get on? Otherwise, I'll allow you to stand down. Okay. It's all right. I'll just come and stand with you. Die derde persoon wat saam met ons gekom het, was Marcus. En Marcus het, how many, 3 years ago? 1980, 81. When did he die? 26 years in the ministry. Okay. And when did he die? 3 years. Okay. 3 jaar geleden met COVID. Hy en sy vrou was in die hospitaal. Dit was eintlik 'n baie hartseer storie. Dis Grace hierdie. En hulle is by Ghana Laagte. En Marcus het, wat sy nou vir my sê, 26 jaar saam met ons geloop. En hy is in 21 oorlede as gevolg van COVID. En sy dogter Patricia is nou die pastoor daar so in Ghana Laagte. That's also part of faithfulness. Dis getrouheid. And Grace, we bless you for standing with your husband all these years, and it's very difficult when, after he's gone, but the Lord bless you. And thank you for Patricia, and God bless you. Thank you. Dube, you and Sylvia. I never knew, but he had a spiritual son. Marcus had a spiritual son. And op a stadium, dit was, is, sy naam is Handsome. Really. En sy van is Dube, maar ons noem hom Dube. En dit is sy vrou Sylvia. En hulle het by, julle sal sien daarso,
Daar's 'n kerk gebou by Broederspit. Broederspit is tussen Delareyville en Vryburg. OK, daar's die tweetjies. Ja, oulike. Daai kerk het hulle op hulle eie gebou. Met hulle eie fondse. Dis net iets just a blessing. God has been good to them. We helped them to paint the church. And there they're busy painting. That's a photo of that. But he's involved. He's actually in Kuruman. He's a teacher. And Sylvia is in Gauteng. She stays near to Maranatha. And so they work. And they some of the weekends they get together at Broederspit. And yeah, so he's very young in the ministry together with Sylvia. This is the youngest. They've got another two children. But thank you very much for being here. And thank you for what you're doing. And we're trusting the Lord that they will be, the Lord will make a way. So that in some way they can be together. Because it's very difficult. So we trust God with them. We bless you in Jesus' name. Thank you, Sylvia. Emmanuel and Elisa. A few years ago, Emmanuel was part of the Bible school that we had, and that's where I learned to know him. But then he felt called by the Lord. And how long have you been married now? 3 years. We had the privilege of marrying them, my wife and myself. And yeah, they stay in Gamaloka. That is where the roads between Bisisvlei and Kulini cross with the Ottosdal Road. This Gamaloka is daar. And hy bly daar en daar ter bediening. But he has a church here in Lens, here in Bladeville. So we just want to honor them. Thank you for being here. God bless you. Christo, kom jy en Lelani? Wanneer was dit die begin van verlede jaar wat ons jou geordein het? Ja. Ok. 28 januari verlede jaar het ons uiteindelik hulle geordein as evangeliste. En al wat ek kan sê is, so paar weke terug het hy 'n geleentheid gehad om so bietjie die span en voor te stel en een van die dinge wat ek net wil noem is dat Christo is baie betrokke by hierdie gemeentes hierso. Dis een van die hoofuitreike van hulle. So ons eer julle. Nou het hulle hulp ook gekry. Sy moet ook eintlik hiernatoe gekom het. Kom net geop Suid-Afrika. ek het eintlik jou uitgelaat. Ek is baie jammer. Ja, sy het nou die dag het sy gepreach. Waar was julle? Hulle was by Morokweng gewees. En sy het haar ding gedoen daar. So sy is deel van die span. Sy was verlede jaar by Koen Skols gewees in George vir die hele jaar waar sy opleiding gehad het en dies meer. Ons bless hierdie gesin vandag. Baie dankie vir julle. Ek kan dit nie waag om vir Christo die mikrofoon te gee nie. OK. Julle sal miskien vir my vra, nou waaroor gaan dit? Julle sien, dit is waaroor die geloofsoffer werklik gaan. Is om hierdie mense by te staan
net te help, op die einde van die dag dra ons 'n klein deeltjie by. Maar baie van die dinge, a lot of the things they are involved in doing and the buildings that they built, Peter has for many years, in this time of the year, he had a team that he got together and they were part of harvesting in the area there near Sannieshof. En dan het hulle, hy na die span gekyk in die week, as hulle oes. And from that money that they were paid, went into the buildings. So that there's different ways in which they have received from the Lord, and the Lord has enabled them to build these buildings, because he's got a church in Sannieshof, and you saw the photos of another church in Kupela, and Arius, and Emmanuel and them. You saw the shanty where they are, and we're trusting God to provide for them as well. But all I can say is the reason why we're here, we brought them here to be with us, to introduce them to the congregation. En dis waar oor geloofsoffer gaan. Die geloofsoffer, ek gaan nou nie baie tyd spandeer om te sê waar dit vandaan kom nie. Ons het daarmee te doen gekry destyds in die beginjare toe ons by Hatfield nog was. Net daarna het hulle begin. En die geloofsofferwerk is basies om die Here te vertrou. Dis 'n fonds wat gestig is, wat ons noem die geloofsofferfonds. It's a fund, and we invite people to be involved with it. And I'll explain now, just now, ek sal nou net vir julle verduidelik hoe werk dit. Maar ek wil net vir julle sê, ek weet nie die presiese persentasie nie, but the people, there where they are, that's why I say it's a little difficult where they are. They have up to 80% of the congregation is without jobs. 80%, the people that come. So you can think for yourself, there's not a lot of income there. So that's part of the reason why we're involved, and we want to help wherever we can. Some of these buildings, we have made contributions to help them to get those buildings going. But we only contributed a portion. But that's what we are, that's what we have been doing. En julle verstaan, so these people work with the poor, and they're willing to lay down their lives there where they are. That's why we honor them. That's why we, and you know, when we get involved and preach the gospel to the poor, those who don't have, God has a special place in his heart for the poor. And so that's part of the reason why we are helping. Nou, daar's 'n skrif wat ek net wil lees, en dan gaan ek basies verduidelik hoe werk hierdie hele geloofsfonds. Deuteronomium 8 vers 19. And if you forget the Lord your God and walk after No. Verse 18. But you shall earnestly remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth. Power to get wealth. That he may establish his covenant which he swore to your fathers, as it is this day. En die vestiging van sy verbond, the establishing of his covenant, is about establishing the kingdom of God all over the world. And that is why part of what God is doing and wants to do is he wants to
provide so that we can establish the kingdom. So dit is baie belangrik. So die geloofsfonds gaan daaroor. En ek wil dit nou verduidelik. Dit kom nie uit ons tiendes uit nie. I believe the tithe is something that belongs to the Lord. And that the tithe comes to the church. And we use the tithe to keep this, what we're having here, going. Ons, dis waarvoor ons die tiendes is. Maar die geloofsfonds is over and above. En die gedagte is eintlik om vir mense te vra op 'n vrywillige basis om 'n commitment te maak vir 'n bedrag om oor die volgende jaar by te dra. Nou hier is die belangrike ding. Hoekom ons dit noem 'n geloofsoffer? Why we call it a faith promise is I ask the Lord to over and above everything that I have and income that I get to over and above provide for me supernaturally so that I can contribute to the faith promise. So met ander woorde bokant wat ek inkry, bokant my tiende, let wel, dit gaan nie 'n deel van die tiende wat ek uithaal nie, dis iets wat ek die Here voor vertrou. Dis hoekom dit 'n geloofsoffer is. Wat ek dan sê, Here, ek noem dit nou 'n pledge. Ek pledge om vir die volgende 12 maande u te vertrou vir sê maar R20 'n maand. Jy kan vir my sê, maar dis min. Ja. Jy kan dit doen is R20. Van ons wat hier sit, wat die jonges is nou eindelijk uit. Maar om te sê, Here, ek vertrou u vir R20. Boon behalwe. Of vir R50 of vir R100 of vir R150 of vir R1000 of vir R2000. Verstaan, ek vertrou die Here vir buiten my salaris en dit wat ek inkry om vir my te voorsien sodat ek 'n seën kan wees vir die nasies daar buite. So dis waaroor dit gaan, broers en susters. Dis wat die geloofsfonds is. So dis 'n commitment wat ek maak met die Here. Ek gaan vra en nou gaan ons papiertjies uitdeel. I'm going to ask you if you want to be involved. As jy deel wil wees van hierdie geloofsoffer om te sê, Here, wat sê jy vir my? Wat lê op my hart? Waarvoor gaan ek u vertrou? En dis 'n kwessie van om jou geloof in werking te stel om die Here te vertrou vir 'n bedrag wat jy kan gee. Niemand gaan jou opcheck nie. Niemand nie. So, jy gaan 'n kaartjie invul, as jy belang sou stel om deel te wees daarvan, gaan jy 'n kaartjie invul, en jy gaan 'n bedrag sê, 'n eenmalige bedrag, of miskien vir die volgende jaar, elke maand, daar's blokkies van elke maand, wat jy dan sê, of sekere tyd van die jaar, 3 maande, of 4 maande, of 12 maande, net soos jy wil. Maar het gaan oor geloof. Ons is die afgelope tyd, het die Here met ons gewerk oor geloof. So ek wil vanoggend elkeen uitnooi, ons gaan het uitgee, ons gaan papieries vir elkeen gee, jy kan huis toe gaan en daaroor gaan dink en dit later volgende naweek terugbring. Of jy kan, as jy nou al in gedagte het, is daar so iets is, dan kan jy nou invul. Jy sal sien, daar's twee, jy kry twee wat aan mekaar is. Die een gee jy in, die ander nou jy vir jouself. Vir herinnering wat jy gepledge het. OK? Maar dit gaan op die einde van die dag soos dit in jou hart is. Niemand is verplig om daarvan deel te wees nie. Ek wil net noem dat op hierdie stadium, dis buiten die bydraes wat ons partykeer maak vir geboue en ander dinge wat gebeur. Toe Christo Malawi toe was, het ons ook vir hom 'n bedrag geld beskikbaar gestel. Dis die soort van dinge wat ons doen met die fonds. Op hierdie stadium is ons uitgawe met die fonds
so plus minus 16,000 'n maand. Die kerk, dit is 'n aparte rekening van die kerk se rekening, daardie geld gaan net vir buitekant toe. Ons gebruik nie die geld in die gemeente self nie. So daar's R16,000, R10,000 daarvan is vir ons lokale situasie en R6,000 is daar twee mense wat ons hulle bedieninge ondersteun. So broers en susters, dit is basies wat ek in my hart het. Wat ek met julle wil deel vandag. So wat ek gaan doen is, ek gaan vra dat die papiertjies uitgedeel word en dat ons dan, ek gaan dan 'n paar minute kans gee, as julle wil gaan sit en 'n bietjie dink oor dit. So nie, vat jy dit huis toe. Jy moet net onthou om dit volgende week terug te bring. Asseblief. Ok. As jy dit nie wil invul nie, los net die papiertjie op die sitplek, dis nie 'n probleem nie. OK. Goed. Jy sal 'n bietjie meer ouens moet kry om net te help, anders te gaan ons lank vat. Jules, is daar enig iets wat ek nodig het om by te voeg? Ja, die uitgawe wat daarby gedoen word, dit is vaste commitments wat ons elke maand het. Maar dit sluit nie in ander uitgawes soos uitreike, soos ondersteuning vir veldtogte en goed nie. En hoe meer fondse het, hoe meer kan ons gebruik en meer in die koninkryk uitsaai. So, moenie dink dit is alles gecover, dis maklik nie. Dit gaan moeilik daar buite. Ja, en wat daarby gesê, die mense wat ons ondersteun, allemaal, hulle sit hulle eie geld, hulle eie fondse in hulle bedieninge in. Christo ry sy voertuie op agter om te evangeliseer. Die mense sit hulle huise en alles soos nie. Daar is nie een plek waar ons ondersteun, waar die mense nie self van hulle eie resources, they use their own resources, much more than we do. Dankie Julius. Ek wil net die twee name noem, pastoor. Die mense wat ons ondersteun, Koen Skols en Koen en Soria in George van Ethnos International. Koen was hier gewees twee jaar terug. Dis die persoon wat ons ondersteun, Dries en Marley Volskenk, wat by Child Evangelism betrokke is, word ook ondersteun. Ek wil net die laaste ding sê deur te sê, ek eer elkeen vir dit wat hy gee. Ek eer die Here daarvoor. Moenie die Here beperk nie. Amen. Amen. Ok, het allemaal so papiertje gekry, as jy klaar vir jouself dit uitgemaak het, ek gaan nou bid en ons gaan ek gewag het dat ons op die einde is, tot op die einde met die offergawe, so ons gaan nou mense geleentheid gee om hulle offergawes te bring en hulle tiendes, soos wat jy voorbereid het, en dan kan jy, as jy klaar dit uitgemaak het, vir jouself om 'n papiertje wat jy klaar ingevul het, dan kan jy net die een deel ingooi wanneer jy die offergawe gee. Ok, is julle reg. Vader, in die naam van Jesus, dank ek jy dat ons vanoggend die geleentheid gehad het om te hoor wat die woord sê en ons verantwoordelikheid, bewus te word van ons verantwoordelikheid wat die wêreld daar buite aanbetref. En dankie Here dat ons kan onsself verbind en U vertrou om bonatuurlik vir ons te voorsien in hierdie tyd wat ons onsself commit. En ook ons offergawes en tiendes wat ons vandag gee,
Ons wil u daarmee vereer, net sê dankie Here, dat u die een is wat vir ons voorsien. In Jesus naam. Amen. Ok, julle kan maar net vorentoe kom. I want to ask you to turn around to the congregation. These people need our support and our prayers. So as a congregation, we want to bless them and trust the Lord for His supernatural provision and His anointing where they are to preach the gospel and be effective. Christo, kom jy vorentoe asseblief. Jules, die van die ander leiers wat hier is, kan net asseblief. Okay. Heavenly Father, we just thank you for these precious, precious people, these servants of yours. And Father, we thank you for the privilege of being associated with them. And Father God, we just want to bear them up before you today. We want to bless you, pray for you, and release the anointing of the Holy Spirit even in a greater way than ever before. Lord, when they gather together and we gather here, that we all gather actually in your presence and in your name. And we just trust you, Father, that in the days that lie ahead, they will see your mighty power like never before. We bless them personally in their families, there where they are. And we thank you, Lord, that your angels have charge over them to protect them and keep them, protect them from evil. And we bless you for that, Father. We bless you in the name of the Lord Jesus Christ. And everybody says, amen and amen. Receive the blessing of the Lord. The Lord bless you and watch and guard and keep you. The Lord make his face to shine upon you and enlighten you, and his grace is upon you. His mercy and his favor is upon you. The Lord lift up his approving countenance upon you and enlighten you upon you and give you peace in the name of Jesus. Be blessed. And everybody says, amen. God bless you.